the dog. Rij jij mee die moeder, dan is die tijd voorbij. Honke donk om half en mij. Hey hey honke, honke donk. Honke donk. Honke donk. Hey hey honke. Snuffels? Snuffel, waar is je snuffels? Snuffels, ik zie jou van kom spring af. Oeps, arme ou snuffels, is alles reg. Henk, ek sit vast, kom help my. My wiele draai niet in die rond, ek kan nie uitkom nie. Ek moes nie daai pak gevat het nie. Ek het gehoor, daar was 'n kar wat soos my ma gelyk het. Dis hoekom ek so vinnig gery het. Was het nou nodig om so vinnig te ry dat ons van die pad af gegaan het? Moet nou nie so kwaad wees vir my nie. Sê liever dankie, want is ek wat altyd al die harde werk moet doen. Jy klim net op en ry vir niet saam. Is dit wat jy van my dink? Ek wil net altyd vir niet saam ry. Alrede waarom ek saamgekom het was om jou te help soek na jou ma. Dit mag so wees, maar niemand het jou ooit gevra om dit te doen nie. O, wel. Dan loop ek liewerste as jy voel dat jy my nie nodig het. Jy kan doen net wat jy wil, ek gee glad nie om nie. Wel, ek hoop jy kry jou ma. Henk? Jy moet nie dink jy gaan my keer nie. As ek wil gaan, sal ek gaan en jy sal niks kan doen nie. Maar jy's verniet bang, ek wil jou nie keer nie, maar ek dink jy vergeet dit. Snuffels, kom aan. Ons loop nou dadelik. Snuffels, kom jy of kom jy nie? Oomp wil jou mos nie meer hê nie. Wat? Moenie vir my sê hulle loop reg nie. Ek het nie gedink hulle sou nie. Ag wat, hulle sal sommer gou weer terugkom. Ek sê wag. Ek is seker honk sal sommer nou weer hier wees. As hy kom, het ons hom vergewe, hoor. Sjoe, my hond vat lank om terug te kom. Ek is seker hy weet ek wag hier vir hom. Waar bly hy? Daar is net een pad, so hy moet by ons verbykom. Bly stil, Snuffels. Dis dit. Wat gee ek om of hy kom en of hy nie kom nie. Nou ry ek weg. Dan moet dit nou maar so wees. Hy wil regtig nie langer ons maatjie wees nie. Ek het nou genoeg gehad, Snuffels, kom ons loop. O, maar dis 'n baie mooi oggend. Ek het al amper heeltemal ophou verlang na Henk en Snuffels. Verskoon my, kan ek iets doen om jou te help? Jy hoef nie bang te wees, juffroutjie. Ek is 'n vriendelike motertjie, my naam is Honke Donk. Kar wat kan praat en wat nog boedel vir my wil help. Ek probeer my bes. Maar dis verskriklik lekker, Honke Donk. Kom ons ry vinnig. Sjoe, jy is sommer baie ligter as wat Henk is. Sommer baie. My pa gaan baie bly wees om jou te sien. Dis my huis daar onder in die vallei. Wat is hier aan die gang, hè? Jou lomp ding. Wat? Ek gaan die polisie roep, wat? Jou waarlik waar. Jy sê hy is fliks. My kar is stukkend en my perd is baie siek. Jy kom asof jy gestuur is. Wil jy nie hier op die plaas vir my werk nie? Asseblief, ek sal so bly wees. Afgespreek. Moet ek dit in die hele afdraand afdra? Dis 'n vreeslike swaar vraag. Dag, kom man, ons perdrou dan altyd 'n baie swaarder vraag as die. Elke keer as ek 'n mooi meisie sien, praat ek groot en dan kom ek in die moeilikheid. Ek kom weer afdraan. Kyk net, wat het jy nou gedoen? Dit was te swaar. Het steek perd nie. Nee, jy is nie, want gaan perd klaar as wat jy klaar is. Die aardappels wag. Weg is jy.
van die honke donkie. Weet hoe kwaad word my pa? Ek wil nie meer 'n boer wees nie. Ek wonder wat maak Henk nou. Nou dat hond weg is, moet ek so ver loop. Ek is nie gewoond daaraan nie. Maak my baie honger. Arme Snuffels kan het seker ook nie meer hou. Ah, Henk, waar is Honke Donk dan? Wat loop jy so alleen rond? Ek onthou goed wie jy is. Ja, ek is die sportkar wat saam met Honke Donk aan die resies deelgeneem het. Ha? So? So, julle twee is uit mekaar uit. Dis beter vir jou, want saam met so ou skilpad soos Honke Donk is die lewe maar saai. Jy moet dinge saam met my begin doen. Is dit nie 'n goeie plan nie, Henk? Kom, ons word vriende. Ha? Ek dink jy is baie honger, maat. Wel, ek is ook. Ek is honger. Kom, ons gaan koop kos. Hulle verkoop hamburgers by 'n plek hier oor kan die straat. Jy kan gou vir ons gaan koop. Maar hoekom moet ek gaan? Wel, ons is vriende en waarvoor het mens dan vriende? Vriende help mekaar. Nou goed. Kom, Snuffels, kom aan. Hier. Dit sal skaars 'n voeltjie aan die lewe hou. O, nou maar goed, vat nog een. Maar jy het alles opgeëet. En nou sal ek op my hongermaag verder kan loop nie. Kan ek asseblief saam met jou ry? Dis vir jou te sê. Ek is 'n sportmotor. Ek is niemand se huurmotor nie. Jy laat my lag, man. Maar ons is mos vriende. Maar wat dink jy sal die mense sê as hulle my saam met jou sien, hè? Oh. Hallo, skattebol, wil jy saam ry? Oh, weg is ons. Wat skou, skatte? Hy is glad nie my vriend. Wow, kyk net al die mooie blomme. Al die mense om gedoen was nou hier, hy sou so van die blomme gehou het. Ek sien. Ek het iemand hoor nies. As ek blomme ruik, raak ek lekker sterk. Ek wist dit Henk was. Om gedoen. Dit was mos Henk se stem of droom ek? Dis hoe waar, Honk. Dis Honke Donk. Huh? Ek is seker ek droom. Ag man, ken jy my dan nie meer, jy Honk? Au, moenie dit bak seer. As dit seer is, is dit rarig. Henk. O, Honke Donk, ek het so verlang na jou. O, lekker, hier is nog een berg van. Rui, Honke Donk! Zo, ik wonder wat is hier in die gang. Dit klink of het iets lekkers is. Ja, ik denk ik ga gewoon uitvind. Wacht even mij. Ik is nou terug. Hulle speel een sokkerwedstrijd. Dis 'n wêreldkampioenskap wat hulle speel. Wat is 'n wêreldkampioenskap? Dit beteken hulle kyk wie die beste span in die hele wêreld is. Sjoe, nou verstaan ek, dan sit mos 'n baie belangrike wedstryd. Ja, dis vandag die twee beste spanne wat teen mekaar speel. Kom ons gaan gou-gou in en kyk 'n bietjie. Hoekom mag ons ook ingaan om te gaan kyk nie? Al die ander mense mag ingaan. Wat verkeerd met ons? Ek het mos alreeds vir jou gesê, mense kan binne toe gaan om te kyk, maar nie motors nie. Hulle moet hier buite in die parkeerterrein bly. Ja, maar ek sê mos Honke Donk is nie sommer 'n gewone motor nie. Hy hou vreeslik baie van sokker en hy skree verskriklik graag vir sy span. Daardie ander karre weet niks van sokker af nie. Nie een van hulle kan eens praat nie. Ja, miskien is dit so, maar al kan hy praat, hy bly nog maar 'n kar. Asseblief, laat ons ingaan. Henk. Oh. Ons beloof ons sal niks doen wat verkeerd is, nie regtig nie. Asseblief, ons vra baie baie mooi. Dis 'n reël en dit mag nie gebreek word nie. Almal se karre bly buite kan. Honde ook. Arme Snuffels, dis baie gemeen en lelik van jou, is maar net 'n arme klein hondjie. Ek het vir jou gesê wat die reëls is, maak spore. Hey, kom aan, maak oop die deur. Hoekom kan jy nie net eenmal die reëls breek nie? Los nou die man uit, Henk. Hy doen maar net sy werk. Ek wil ingaan. Hulle sal jou sonder my laat ingaan. Ha? Ek is die probleem. Ja, maar ek weet dit sal nie vir my lekker wees om te kyk as jy nie by is nie. Ag, jy hoef nie oor my bekommerd te wees nie. Ek kan mos 'n bietjie hier lê en slap totdat jy terug is. Ag, nee. Kom ons ry. Ek wil die wedstryd nie regtig so graag sien nie. Dis my skuld. Wat is? Dat jy die wedstryd mis. Nee, wat? Ek wil regtig baie nie die ou wedstryd sien nie. Dis vervelig, ek weet jou. Ja.
Oep, kom, dit het tyd geword om weer die pad te vat. Ry onkel Honk, weg is ons. Hier is petrol vir jou, Honk. Dankie, Honk. Ja, drink sommer baie. Ek weet glad nie hoe lank dit nou gaan wees voor jy weer kry. Hoi, oppas, keer voor die bal. Hoi, hoi, hoi. Hier kom jou bal. Sjoe, my ouwe is goed, hè? Sjoe, Henk, jy speel baie goed. Wat? Ach, is niks nie. Hy wil jy inkom saam speel nie? Wie ek? Ja, kom en jy kan ons afrug toe, dan leer jy vir ons alles wat jy weet. Ons wil ook skop soos jy. Maar ek sal nooit iets vir julle kan leer nie. Natuurlijk kan jy was net so goed soos een rechte sokkerspeler of wat sê julle ons. Ek moet so goeie ongezien nie, jy sal om mee. Sê jy ons wil allemaal en jy moet ons afrug, toe sê ja. Goed, ek sal. Dankie. Maar die vandag nie, want ons al moet ry. Julle moet ry? Maar al die ouwens maak staat op jou. Ek is jammer, ons soek na my vriend se ma en ons al rarig nou eerst moet gaan. Net een uur toe. Nee, ons kan nie bly nie. Is baie jammer. Sien jou. Kom aan, Henk, speel saam. Ek gee nie om nie, ek sal vir jou kyk terwyl jy speel. Toe ga nou. Nee, Honk, ek wil nie saam met hulle speel as jy nie ook kan speel nie. Nee, Henk. Speel jy, ek sal wacht rarig. Ach, bly stil, ek speel nie en klaar. Nou toe, julle weg is ons. Dis die twee heel beste spanne die ek sal moet gaan kyk. Reg? Ja, Henk met kinders kan speel wat so oud soos hy is. Maar hy kan nie, want hy sit die heel tyd met my opgeskeep. Ek is net vir my oorlaas die arme, Henk. Hier kom die kampioen, geen pad, ouds, hier is ek! Wat? Wat was die droom? As ek heel tyd by Henk blij, sal hy nooit soke lekker goed kan doen soos ander kinders nie. Ek hoop ek sal jou weer sien wanneer jy groot is. Tot ziens, Henk. Ek gaan jou mis, Henk. Kom ons, Lippos! Ons het altijd soveel pret gehad. Sniffels, word wakker! Dit reën! Onknop, waar is hy? Honkie! Henk! Henk! Waar is jy, Honk? Waar is jy? Hoekom het jy weggegaan? Kom, help ons, Honk, help ons! Honk, waar is jy? Asseblief, opa, is jy help my? Kyk, hy het my nodig. Hier is jy, Henk. Kom, kom gauw klim op my rug, Henk. Wat was jy, Henk, wat was jy? Dit maak jy nou saak nie, Henk. Kom niet weg onder hierdie boom, het is gevaarlik, laat ons ry. Waaah! Dit was so amper, ons kon allemaal dood gewees het. Wat een storm, dis hoekom ek teruggekom en ophou soek het. Nou, maar wat het jy dan gaan soek? Skuilplek. Nee, want daar was een ander rede, moet nie jok nie. Maar hoekom sê jy het jok, ek weet glad nie wat jy bedoel het. Wel, ek ken jou moest, ek weet wanneer jy die waarheid praat en wanneer jy jok. Maar ek jok nie rarig, ek wou vir ons die plek kry waar ons kon bly tot het ophou reen. Ek weet jy jok, ek weet jou jy was bang vir die weerlig, toe hardloop jy weg. Nou sê somme simpel, het vat meer as weerlig om my bang te maak. Ek weet nie waarover glo jy my nie. Omdat ek weet jy moes een ander rede gehad. Juist verkeerd,
al wat ek gedink het was jy. Ek glo jou nie. Jy glo ook niks wat ek vir jou sê nie. Ag, doe maar wat, ek is net bly jy het weer teruggekom. Jy weet mos ek sal jou nooit alleen los nie. Ai, dis weer 'n wonderlike dag. Hey, Snuffles. Hoe kry jy dit reg om die hele tyd so te lê en slaap, hè? Snuffles, waarom toe gaan jy kom hier? Snuffles. Wel, nou is hy baie wakker. Kom, Snuffles, ons moet ry. Hy sal ons later inhaal. Snuffles is nog altyd daar, Honkedonk. Ag, dis niksie, Henk, ons bly net op die pad. Ons sal hy ons gou weer kry. Hey, dis mos Snuffles, kom terug, Snuffles, wat maak jy, kom terug. Koop een van jou hier, doe maar niet skaanwezig, vrienden. Kom, kijk, allemaal oprecht het. Wat je samen is, doe. Hier is jouw beste vriend, een man zijn beste vriend, een vrouw zijn beste vriend. Je eet de hond door nog op die skelms weg te houden. Basterbrak, ik kan niks met jou doen. Oh, wacht, dan kan een boer jou gebruiken om zijn schapen te helpen oppassen. Kom, kijk, honden te kiezen te keur. Kom, kijk. Wat gaan ons maken? Ons zal hem moeten red. Hij kan vergeten om zomaar ons Snuffles te verkopen. Hier van my honk, ek's nou weer terug. Goed, maar wees asseblief versigtig. Bly stil, ek het jou kom haal. Snuffles, doe nou kom en spring uit, maak gauw! Huh? Wat nou? Hey, wie is daar? Wie is jij? Ik kom later weer terug, wacht jij hier? Oh jee, mag jij weg, kom hier zo! Henk? Ja? De Kili. Ek voel jy het op die agter wil krap. Ag, Honkedonk, hou nog net vir so 'n klein rukkie uit asseblief. Snuffles het klaar besluit. Hy gaan nie ontsnap sonder sy meisie nie. Maar hoekom moet ek 'n lorry wees? Ek is nie bedoel om 'n lorry te wees nie, Henk. Dit is regtig verskriklik. Ek wil daardie honde wegkry van daai man af. Hy het hulle gesteel van hulle regte eienaars. Henk, hierdie ding klie my neus. Ek gaan nie sukses vir jou. Nee, honkie, sal moet uithou. Ek kan nie meer nie. As jy hierdie karton stikkend neus is dit verby met ons. Kom mense, kom gou vir 'n mooi hondjie hier. Ek wil baie graag na jou honde kyk. Ach ja, maar natuurlik. Kom, daar's die kies en te keur. Ek
genies, ek genies. Maak gauw wenk. Sê vir my, wat een soort hond stel jy belang, meneer? Ek sal allemaal vat wat jy red. Oh? Allemaal wat hier is, maar dit sal baie kos. Doe maar wat, geld is geen probleem nie, laai hulle in. Ah, goed. Ek doen het dadelijk. Hey, wie probeer julle misschien om die bos lei, hè? Ons wil jou nie om die bos lei nie, ons wil jou net keer om ander mense se honde te verkoop wat jy gesteel het. En heel eerste gaan jy ons eie hond vir ons teruggee. Vergeer daarvan, probeer net en kyk wat gebeur. Niemand gaan hierdie honde van my af wegvat nie. Hé, wat voor kom maar, vat om jullie. Leer hem een goede les. Antrel, jullie horen, los mij uit. Help, los uit mijn broek, los. Doe alsjeblieft, los mij nou uit. Hey, klein karretje, kan je niet van alles zeggen, maar alsjeblieft, weg gaan niet. Kijk voor Snuffles, hij is bloedrooi. Nou ja, klein poedelkie, lijkt mij dus waar jij blij, hè? Ja, ja, ja. Moet niet zo hartseer wees, die Snuffels. Ja, daar is baie visse in die see. Wie weet, misschien ontmoet jy een wat nog baie mooier is. Hey, hey, honke, honke dog. Hij is de ster, want hij kan praat en vaar en binnig raai. Rij jij met die motor, dans die tijd erbij. Honke donk, kom haal van mij.